Nou vriende, by hierdie geleentheid gaan ek vra dat u die woord van die Here sal oopmaak by Efesiërs die 4de hoofstuk. Nou die mense wat nou in ons gemeente betrokke is, lidmate is en nou al lank besoek, weet dat ek is 'n ou listermasjien. Ek vat lank om aan die gang te kom. As ek aan die gang is, dan moet ek omtrent 'n brandweer kry, my dood te spuit. So as ek 'n bietjie oor die tyd gaan, verskoon my asseblief. Ons moet vanmôre net hierdie saak so 'n bietjie met u hanteer. Die gedagte van wedergeboorte, die vervulling van die doop belofte. En die gebed van my hart is dat die Here ons ryklik saam sal seën wanneer ons die woord van die Here aanhoor. En ek lees vir u twee gedeeltes, een uit Efesiërs 4 en dan ook uit Johannes die 3de hoofstuk, twee gedeeltes wat ons gaan lees. Efesiërs 4 vers 1 tot 6. Ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is, met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra en ernstig strewe om die eenheid van die gees te bewaar deur die band van die vrede. Dit is een liggaam en een gees, soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping. Een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in julle almal is. En dan gaan ons 'n paar verse saam lees uit Johannes 3, die baie bekende verhaal van Nikodemus, hierdie predikant wat na die Here Jesus gegaan het om dan met hom te praat, en ons lees daar in Johannes 3. En daar was 'n man uit die Fariseërs met die naam van Nikodemus, 'n owerste van die Jode. Hy het in die nag na Jesus gekom en vir hom gesê: "Rabbi, ons weet dat u 'n leraar is wat van God gekom het, want niemand kan hierdie tekens doen wat u doen as God nie met hom is nie." Wat is Jesus se antwoord nadat hierdie man hom so komplimenteer en vir hom sê: "Here, u is eintlik 'n besondere mens." Die Here sê vir hom met 'n dubbele eedswering: "Ek sê vir jou, as iemand nie weer gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie." Nikodemus sê vir hom: "Hoe kan 'n mens as hy oud is gebore word? Hy kan tog nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie." Jesus antwoord: voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie jou verwonder dat ek vir jou gesê het, jylle moet weer gebore word nie. Die wind waai waar hy wil en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom en waarheen hy gaan nie, soos elkeen wat uit die gees gebore is. Nou gaan ons oor na vers 14. Soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Kan u nou sien die konteks waarin die wedergeboorte staan? Die Here vertel vir Nikodemus, hy moet weergebore word. Die konteks is dat Christus gekom het sodat ons die wedergeboorte kan ervaar. Vers 17, want God het sy seun in die wêreld gestuur nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in Christus glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is alreeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die eniggebore seun van God nie. En dit is die oordeel, dat die lig in die wêreld gekom het en die mense het die duisternis liewer gehad as die lig, want hulle werke was boos. Want elkeen wat kwaad doen, haat die lig en kom nie na die lig nie, dat sy werke nie bestraf mag word nie. Maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, sodat sy werke openbaar kan word, dat hulle in God gedoen is. Nou vriende, ons gaan net tot sover saam lees. Mag die Here ook die woord seën en heilig aan ons harte. Ek gaan sommer dadelik die teks van oordenking aankondig. Ons vind dit in Johannes 3 vers 3. En daar staan, Jesus antwoord en sê vir hom: voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy of sy die koninkryk van God nie sien nie. Ek praat vanmôre met u oor die gedagte by hierdie doopgeleentheid, die wedergeboorte is die vervulling van die doop belofte. Wedergeboorte is die vervulling van die doop belofte. Nou geagte vriende, liewe broers en susters, vanoggend het ons die groot voorreg gehad om vir klein Mila ten doop te bring. En ek wil vir u sê, dit is 'n groot voorreg om 'n kind as 'n geskenk uit die hand van God te ontvang en dan aan die Here en aan die gemeente voor te stel om die besondere belofte te maak dat ons hierdie kinders in die wee van die Here sal grootmaak.
Ek het so tyd terug in die gemeente gepreek oor die gedagte van verbreekte geloftes. En ek het in besonder met die gemeente gepraat oor hoeveel ouers voor die kansel staan en 'n belofte maak dat hulle die kinders sal grootmaak in die weë van die Here en as hulle hier uitstap dan vergeet hulle van die belofte en hulle dink God vergeet ook daarvan. Daar is hoeveel mense wat voor die kansel staan en 'n belofte maak by die dag wanneer hulle in die gemeente as lidmate ontvang word en hulle stap uit nadat hulle lidmaatskap ontvang het en hulle leef nie soos lidmate van die kerk van die Here Jesus en van die gemeente nie. Ons dink aan huweliksbeloftes wat gemaak word en een ding kom ek agter is dat mense gou vergeet dit wat hulle voor God beloof. En daarom het ek en Gilan Monja baie ernstig daaroor gepraat dat hierdie geleentheid 'n geleentheid is waar ons God as getuie ingeroep het. En vir hom gesê het, Here, voor u gemeente en voor u self maak ons 'n belofte om hierdie kind in u weë en volgens u woord groot te maak. Nou vriende, as ons kyk na die doop van vanmôre, dan sien ons dat die doop 'n besondere instelling van die Here is. Maar ongelukkig ook in die kerk is dit 'n baie kontroversiële saak. Daar is die mense wat besprinkel teenoor die wat onderdompel en dit lyk of hulle vyande van mekaar geraak het terwyl die doop nie daar is om vyandskap te bewerk nie. U sien, wanneer ons kyk na die doop, is dit belangrik dat ons sal sien wat God se woord vir ons daaroor leer. Ek het so tyd terug by 'n predikant in sy huis gekom, nie van ons kerk die nominasie nie, maar van 'n ander kerk die nominasie. En haar presiese woorde aan my in Engels was gewees, ek haat mense wat 'n kind besprinkel. En ek het haar maar gekyk en haar uitgeluister, want die Bybel sê mens antwoord nie 'n dwaas na sy sotheid nie. Dis nie nodig om altyd 'n antwoord te gee as mense iets vir jou sê nie. En hierdie persoon het baie uitgevaar teen mense wat die kleindoop toepas en dan ook kinders ten doop bring. En ons het vanmôre vir u verduidelik waarom ons dit doen en gaan ek poog om vanmôre vir u dan ook te sê en te wys dat die woord van die Here vir ons beginsels leer rondom die doop. Ek wil begin deur so 'n paar vrae te probeer beantwoord wat mense wat die onderdompelingsdoop toepas vir ons as gereformeerde kerke vra en hoe ons vanmôre dit kan beantwoord. Want u sien, baie keer as mense vir ons vra en vir ons sê, maar die Bybel sê, dan staan ons terug en ons sê, maar ons het nie geweet dit staan in die Bybel nie. En ek gaan vanmôre vir u begelei om mense te kan antwoord in die eerste plek nie om 'n argument te veroorsaak of om te redeneer sodat daar kwade gevoelens kan wees nie, maar dat u Bybels verantwoordbaar kan optree wanneer dit kom by die doop van u kind. Nou ek het so 'n paar vrae wat gevra word en soms beskuldigings in hakkies aan gereformeerde kerke wat die kinderdoop toepas. En mense sê vir jou in die eerste plek, wys my een kind wat in die Bybel gedoop is. Dis die eerste redenasie wat hulle het en dikwels moet ons daaroor redeneer en ek onthou so tyd terug toe ek hare gaan sny het en ag vriende, dit was na Sondagdiens, ek was moeg, oggend en aand gepreek en ek gaan na die oom by sy huis om my hare te sny en ek dog by myself, daardie môre gaan ek net rustig sit en dat hy hierdie kop van my nat spuit met sy ou botteltjie en die lang hare van Simpson in kort hare verander. En toe hy my iets vra en ek maak my mond oop, sit hier 'n oom so en hy sê, ek ken jou stem. Ek sê, ja oom. En hy het my stem herken van toe ek oor die radio gepreek het. En toe begin die redenasie oor die doop. En ek begin vir hulle die woord verduidelik oor en een van hierdie redenasies dat geen kind in die Bybel gedoop is nie. En op 'n stadium terwyl ek vir hulle so uit die skrif verduidelik, kom sy vrou ingestap. Nou sy vrou vat hy nie sonder handskoene aan nie. Weet nie of haar naam Isabel was nie, maar hoe dit ook al mag sê, sy begin met my redeneer en op 'n stadium toe ek vir haar sê, maar tannie die Bybel sê, toe sê sy vir my, ek gee nie om wat die Bybel sê nie. En toe sê ek, soos die Engelsman sê, arrest my case. U sien, moenie 'n gedagte wat iemand gee, buite verband neem en sê, maar daar is geen kind in die Bybel wat gedoop is nie. Daar is ook geen mens in die Bybel wat onderdompel is nie. Geen mens nie. Behalwe as jy dit inlees. En dis die probleem van ons tyd. Ons lees goed in wat daar nie staan nie. En ons gaan vanmôre 'n bietjie vir u probeer verduidelik. 'n Volgende redenasie wat hulle het, is 'n kind verstaan nie eers wat gebeur as hy gedoop word nie. Waarom hulle dan nog doop? Nou sover ek weet, is die meeste Pinksterkerke en ander kerke seën die kinders in.
Verstaan die kind as hy ingeseen word? So ver ek weet ook nie. Ek weet nie of ander kerke slimmer kinders as ons kerk het nie. Maar die beginsel is maar net, dis 'n redenasie wat nie water dra nie. En dan is die volgende redenasie, jy volg 'n Romeinse praktyk, deur kinders te besprinkel. Nou onthou die protestantse kerk of gereformeerde kerke, het uit die Romeinse kerk ontstaan. Maar hoe het dit ontstaan? Deurdat Martin Luther 'n breuk gemaak het met die kerk. Deur te sien die valse praktyke wat hulle toepas en daar is mense wat wanneer dit kom by die doop dit verkeerd interpreteer. Wat wanneer die kind gedoop word sê hulle word nou in die verbond verseël en hierdie kind kan nou leef soos sy of hy wil en hulle sal eendag in die hemel gaan. Dis nie reg en dis nie waar nie en dit is rooms. Dis onbybels. Maar ons gaan vanmôre vir u verduidelik dat dit nie hier is wat vanmôre gebeur het nie. Ander redenasie as 'n mens die Bybel vir die eerste keer lees, sal jy jou laat onderdompel. En hier sê ek gewoonlik, sê wie? Daar is mos so 'n program op radio sonder grense. Sê wie? Die volgende gedagte, jy is ongehoorsaam as jy jou nie laat doop en dan sê hulle onderdompel nie, want Jesus self is deur Johannes gedoop. Nou ek het so tyd terug 'n gesprek met 'n persoon gehad en gesê, luister, as jy jou nie laat doop nie, is jy ongehoorsaam, want Jesus het hom laat doop. En toe sê ek, maar het Jesus nodig gehad om hom af te was van sonde? Want die meeste mense wat onderdompelingsdoop voorstaan sê, jy gaan in die water, jy lê jou sonde af en jy kom ander kant skoon uit. Daar is nie so beginsel in die Bybel nie, want Jesus was nie 'n sondaar nie. So heel moontlik moet ons gaan kyk na wat die Ou Testament sê, want onderdompelingsdoop was nie deel van 'n Ou Testamentiese praktyk nie. Besprinkeling was altyd deel van die volk Israel en van die Ou Testamentiese gelowiges. Die laaste gedagte wat ek vanmôre gaan noem, as jy nie onderdompel word nie, sal jy die hemel nie sien nie. Ek het op 'n stadium in een van my gemeentes se konsistorie sommer so 'n hele groep ouens gehad wat my kom bombardeer het. En ons het oor 'n vraag geredeneer en die hele gedagte, baie mense koppel die doop aan hulle redding. Hulle kan nie vir jou sê hoe hulle by die kruis uitgekom het, hulle sonde bely het en die Here Jesus Christus as verlosser en saligmaker in hulle lewens ontvang het nie. Hulle sê vir jou, ek is gedoop. En ek wil vanmôre 'n bietjie met u praat, want u sien die Bybel sê vir ons in Jeremia, die Ou Testament, 2 vers 22, want al sê jy jou was met loog en baie seep vir jou neem, toch bly jou ongeregtigheid 'n vlek voor my aangesig, spreek die Here, Here. U sien die probleem is, dat water nie my binnenkant kan was nie. Ons stort in ons bad om ons liggame te was, maar ons het iets anders nodig om ons siele te reinig, om ons harte skoon te kry, om die mens wie u en ek is skoon te kry, en dit is nie water nie. Nie besprinkelingswater nie en nie onderdompelingswater nie. Ons het iets anders, iemand anders nodig. En is 'n wonderwerk van God wat gebeur, wanneer die Here die hart binnenkant skoon was. U sien, water kan jou sonde skuld voor God nie wegwas nie. Of jy nou as kind besprinkel word, of as groot mens onderdompel word, geen waterdoop kan ooit vir die skuld van die mensversoening doen nie. Daarom sê Johannes in Matteus 3 vers 11, of Matteus skryf oor Johannes die doper, en hy sê, Johannes het met water tot bekering gedoop, met ander woorde, die water was gebring na, die gedagte net dat ons sal sien, nog steeds het water nie versoening bewerk nie, dit was 'n teken, dit was 'n seël gewees, dit was iets wat hulle gebruik het, om te wys op, want die rest van die vers sê, na my sal hy kom wie, ek nie werd is om die skoenriem van vas te maak nie. Daarom, vriende, moet ons vanmôre gaan kyk na die verbond wat God met Abraham in die Ou Testament gesluit het en hoe dit in die Nuwe Testament met betrekking tot die doop staan as 'n ewige verbond wat God met die mens opgerig het. Jy weet, wanneer mense kom by die onderdompelingsdoop, dan wil hulle die Ou Testament heeltemal wegskuif. Daar is niks in die Nuwe Testament wat jy losstaande kan lees van die Ou Testament nie. Het jy nou al jou Bybel gevat en as jy die Bybel in jou hand het, gaan vat die Nuwe Testament, dan kyk jy hoe stukkie is die Nuwe Testament en dan kyk jy hoe groot stuk is die Ou Testament. Wil u vir my vanmôre sê,
dat God hierdie breë en groot stuk 39 boeke een kant skuif en sê ek stel nie meer belang aan hierdie 39 hoofstukke nie, want is deel van 'n ou verbond. Julle mag net die 27 toepas van die Nuwe Testament. Luister, die Nuwe Testament maak sin as jy die Ou Testament verstaan. Jy sal nie die Nuwe Testament kan verstaan as jy nie die Ou Testament verstaan nie. En daarom is daar so baie dwalings in die kerk, want die Ou Testament word weggegooi. Want ons is in die Nuwe Verbond. As jy die ou verbond nie verstaan nie, verstaan jy nie die genade verbond wat God wou oprig met sy volk en dan die Nuwe Testamentiese kerk nie. Daarom vanmôre wil ek hê jy moet saam met my volg. En ons gaan bietjie deur hierdie gedeelte werk dat jy kan verstaan waarom ons familie ten doop gebring het en wat die woord vir ons kom leer. Kom ons kom by Abraham uit. Nou in die Ou Testament was daar twee sakramente. Die een was die besnydenis en die ander een was die pasga gewees. Die besnydenis was hoeveel keer toegepas? Eenmalig. 'N seun kon net eenmaal besny geword het. Die pasga was elke jaar herhaal en op gereelde basis herhaal. En as ons kyk in die Nuwe Testament, vriende, vind ons ook twee sakramente. Die doop en die nagmaal. Die doop is eenmalig en die nagmaal word herhaal. Ons weet dit, ons sien dit, ons beleef dit. Ons het gelees in Efesiërs die 4de hoofstuk. Daar is een gees, een geloof, een doop. Daarom hou ons die mense aanhoudend doop. En elke nou en dan doop ons hulle as hulle tot geloof gekom het nie. Ons pas die doop toe en ons roep na God dat die doop belofte in vervulling sal gaan. By die kruis en by wedergeboorte. Volg saam. U sien in die Ou Testament is 'n kind op 8 dae besny. Die kind het verseker nie die verbond verstaan dat God hulle God wil wees nie. Tog is hulle besny. Dit het alles begin by Abraham wat tot geloof gekom het. En hoe oud was Abraham? 99 jaar. Toe word hy besny, want onthou Abraham het uit die heidendom gekom, die Here roep hom om man van God te wees en later die hoof van die volk Israel of dan die vader uit wie Israel se ontstaan het. Maar die Bybel sê toe Abraham tot geloof gekom het en besny is op 99 jaar, het hy die opdrag ontvang dat hy en sy kinders en almal manlik by hom ook besny moes word. Abraham kom tot geloof, almal in sy huis, almal wat manlik was, moes besny geword het. Isak het nie verstaan op 8 dae toe hy besny is, waarom hy besny is nie, maar Abraham moes dit vir hom geleer het. U sien, Genesis 17 vers 7, ek lees vir u, en ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond. U moet tog let op hierdie woorde, want ek gaan nou terugkom daarna toe. Hy sê, om vir jou 'n God te wees, en vir jou nageslag na jou. U sien die Here reserveer dit nie net vir Abraham nie. Hy sê Abraham, jy en jou kinders wat gebore sal word, ek wil hulle God wees. Nou sê die Bybel verder, dit is my verbond wat julle moet hou tussen my en julle en jou nageslag na jou. Al wat manlik is onder julle moet besny word. Vers 23. Abraham gehoorsaam aan die Here, neem sy seun Ismael en almal wat in sy huis gebore is en almal wat met sy geld gekoop is, almal wat manlik is onder die mense in die huis van Abraham, en hy die vlees van hulle vooruit nog op daardie selfde dag besny soos God met hom gespreek het. Die vraag wat ek vra is, wie het tot geloof gekom? Die Bybel sê baie duidelik Abraham. Die vraag is wie is besny? Die Bybel sê almal wat manlik is volgens die opdrag wat God dan ook vir hom gegee het. Nou vriende, dit is dieselfde met die doop in die Nuwe Testament. As jou kind jou vra waarom die teken van die doop, dan moet jy vir jou kind verduidelik dat hy of sy ook gedoop is, want God wil sy genade verbond met jou oprig, met hom of haar oprig, en jy as ouer het die belofte gemaak om jou kind hieromtrent te onderrig. Ek wil vanmôre vra vir die ouers in ons gehoor, hulle wat inskakel en luister, is jou kind een wat die Bybel ken, omdat jy God lief het en om die Bybelse beginsels leer. Dis my hartseer as ons in die sonnaskool baie keer kinders kry wat al 10 en 11 en 12 is, dan weet hulle nie
waar sekere boeke in die Bybel is en van die sekere Bybel karakters ken hulle nie. En hulle dink Moses het voor hy gespeel vir die Springbokke daar in 1955. Dis hartseer, dis die tyd waarin ons leef. Ons kinders kan die Springbokke so opnoem, die cricketspelers so opnoem. Hulle kan vir jou vertel hierdie golfer en daardie golfer, maar as dit kom by die belofte wat ons afgelê het om hulle te leer oor God, wat eendag van hulle rekenskap gaan eis, dan ken hulle niks. Hulle weet van niks. Daarom is dit belangrik dat ons die doopbelofte sal nakom deur ons kinders te onderrig in God se waarheid. Onthou daar in Petrus of in Handelinge, die tweede hoofstuk is die Heilige Gees uitgestort en Petrus spreek. En die Bybel sê 3000 mense kom tot bekering en oor dit staan in Handelinge 2:37. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en het vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergeving van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Ek wil net gou daar onderbreek. Jesus, toe hy opvaar hemel toe, toe sê hy, doop hulle in die naam van die Vader, Seun, Heilige Gees. Waarom sê Petrus, laat julle elkeen in die naam van Jesus gedoop word? Waarom net die Here Jesus? Want hierdie Jode wat hy aanpreek by Pinksterdag, is die Jode wat Jesus gekruisig het, en hy sê, julle moet nou assosieer met hierdie Christus, en ag vriende, as jy so bietjie van archeologie weet, en so bietjie weet van die tydsomstandighede, en van die opgrawings wat hulle gemaak het, was daar nie faciliteite om 3000 Jode op een dag te onderdompel nie, dis gans onmoontlik gewees. Die besprinkeling was altyd deel van Israëlse godsdienstaanbidding, gaan lees die Ou Testament, gaan lees die offers, gaan lees wanneer die priesters ingewy was, dit was altyd deur middel van besprinkeling gewees. Vers 39, jy sien Petrus sê, want die belofte kom julle toe, en julle kinders, en allemaal wat daar ver is van die wat die Here onse God na hom sal roepen. Ek wil net vir u hier sê, voor u nou dink, ek het 'n fete met mense wat onderdompel, ek het glad nie 'n fete as hulle dit nie beskou as redding nie. Dr. John MacArthur is een van my gunsteling predikers en hy's 'n baptis. Ek het die grootste agting vir hom, ek en hy verskil oor hierdie saak en heel moontlik kan hy reg wees en ek verkeerd, maar hoe dit ook al mag sy, ons sal mekaar miskien nooit in hierdie lewe sien nie, maar ons sal saam by dieselfde God wees, want doop kan jou nie red nie, dis die beginsel wat ek vanmorgen vir u wil stel, maar dit beteken nie ons mag nie ons kinders ten doop bring nie. Want hierdie belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Here onse God na hom sal roep. Nou is daar 'n paar voorbeelde in die Bybel waar so iets gebeur. Dieselfde as wat met Abraham gebeur het. Dit wat Petrus hier in Handelinge 2 sê. Want ons sien in Handelinge 16 die volgende. In Handelinge 16 en 'n vrou met die naam van Lydia, 'n purperverkoopster van die stad Thyatire, 'n godsdienstige vrou het geluister. Die Here het haar hart geopen, met ander woorde, sy het gered geword, om ag te gee op wat deur Paulus gesê is. En toe sy en haar huisgesin gedoop is, het sy by ons aangedring en gesê, as u oordeel dat ek in die Here glo, kom dan in my huis en bly daar, en sy het ons gedwing. Hierdie vrou het gasvryheid gehad hoor. Luister, jy kom bly daarso. En as jy nie wil nie, dwing ek jou maar te bly. Ek hoop hulle het lekker kos gekry. Maar die beginsel is net, hierdie vrou kom tot geloof. Die Bybel sê, sy en haar hele huisgesin is gedoop. Waarom? Want sy het nou die verantwoordelikheid om haar kinders te onderrig en haar huisgenote te onderrig in die waarheid van God se woord. Jy sien, wanneer ons kyk na doop, dan sien ons die doop is tot bekering van sondes vir die kind. Net soos by Abraham, Handelinge 2 en Handelinge 16, begin dit by die volwassenes, maar die belofte kom hulle kinders ook toe. Die belofte het 'n teken en die teken is die doop. Die kinders mag ook die teken ontvang, omdat hulle aan die belofte van die inwoning van die Heilige Gees toekom. En die doop herinner hulle daaraan, dat God sy nuwe verbond met hulle wil oprig. Luister, daar is baie kinders wat besprinkel is, wat eendag God nie sal sien nie. Wat in die poel van vuur sal beland, omdat hulle hierdie God,
wat hulle ouers bely het hulle ken, en wat gesê het hulle gaan hulle groot maak in die weë van die Here, hierdie weë verlaat en sê, ek wil niks met God te doen het nie, dan sal die doop ook niks vir hulle eendag beteken nie. Jy kan onderdompel word 20 keer in jou lewe. As jy nie weergebore word nie, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Dis die beginsel wat ek vanmorgen vir u wil stel. Nou vra mense nou waarom doop? Eenvoudig wat ek gesê het, dat die ouers wat die belofte kry, want die geskenk wat hulle ontvang het van die Here, die kind wat hulle ontvang het, is een wat hulle dan ook verantwoordbaar moet groot maak, sodat hulle ook die Here daarin kan eer. Nou, ek wil net so gedagte vir u gee voor ons uitkom by die wedergeboorte. Nog so 10-15 minute dan behoort ek klaar te wees. Nou daar is baie wat sê dat die Ou Testamentiese verbond met Abraham, die besnydenis, niks met ons in die Nuwe Testament te doen het, of met ons as Nuwe Testamentiese gelowiges te doen het nie. Kom ek vat u gou na Galasiërs, die derde hoofstuk vers 7 tot 9. Paulus skryf nou aan die gemeente in Galasië, hy sê, julle verstaan dat dan dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. Of jy daarvan hou of nie, elke kind van God kan sê, ons is kinders van Abraham deur die geloof, nie omdat ons besny is of gedoop is nie, maar omdat ons dieselfde geloof in die God van Abraham, Isak en Jakob gestel het. Dis die beginsel. Vers 8, en die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, wie is heidene? Ek en jy. Almal wat nie Israel is nie, is heidene. Almal wat nie Israel is nie, is heidene. Die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, het vooraf aan Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal al die volke geseën word, sodat die wat uit die geloof is, geseën word saam met die gelowige Abraham. Met ander woorde, dit gaan nie so seer oor groot of klein doop nie, maar oor die verbond wat God wil oprig. Hierdie verbond word vervul in die soendood van Jesus en verseël deur die Heilige Gees as hy die sondaar red. So daarom gaan ons vinnig net vir u verduidelik wat ons bedoel as ons sê dat iemand weergebore moet word, want dit is die vervulling van die doopbelofte. Ek gaan vir u sê wat die wedergeboorte dan vanmôre nie is nie. As u vanmôre dink u is gered, kyk na hierdie paar gedagtes en dan gaan ek kortliks vir u verduidelik wat wedergeboorte is. Wat is wedergeboorte nie? Wat is wedergeboorte nie? In die eerste plek is nie om gedoop, aangeneem of voorgestel te word nie. Ek was 'n 16-jarige seun in Kreeusdorp gemeente. Ek was so stout soos wat jy kan kry. Die hoof het my in matriek weggejaag uit sy skool uit, want hy was moeg vir my. Daarna in die polisie het ek gedrink en gerook en gevloek en beklei soos wat jy kan kry. Maar 16-jarige ouderdom, toe staan ek daarvoor met my onskuldige gesigje en die dominee sê vir my, Gert, ken jy Jesus? Ja, dominee, ek ken vir Jesus. Plaas die my gevraag, ken Jesus jou? Maar as te veel wat dink hulle ken Jesus, maar die vraag is, ken hy jou? Wat is die verskil? Ons gaan nou sien in die boodskap. Dis nie om kerk toe te gaan, Bybel te lees, siekes te besoek of almoes te gee nie. As jy gered is, sal het deel van jou lewe wees. Maar jy kan het nie doen om gered te word of weergebore te word nie. Dis nie om een nieuwe blaadjie om te slaan nie. Ek wil vir jy sê, ek het boeke deurgegaan met nieuwe blaadjies. As ek uitgevang word oor sonde, dan slaan ek een nieuwe blaadjie om. En ek probeer, en ek en my vriende het sekere dinge met mekaar gedoen, dat ons ophou sonde doen. Maar 5 minute of 10 minute later val ons terug en ons is erger as voorheen. Dis nie om een nieuwe blaadjie om te slaan nie. Dis nie om harder te probeer om God te behaag nie. Die mense sê, ek moet maar net buite bullet en gaan aan. Ek moet toch maar net hierdie God probeer behaag, want anders te gaan hy my eendag in sy hel gooi. Dis nie wedergeboorte nie. Dis nie om minder te drink, te rook, te vloek, te hoereer, te steel of te wat ook al nie. Ek sê dikwels vir mense, jy word 'n sondaar gebore, daarom wil jy sonde doen. Jy word so gebore. Daarom moet daar iets bonatuurliks plaasvind, en jy gaan nou vanmorgen hoor wat het is. Dis nie een rilling by jou rug af, of een of ander val op die grond en kruip rond en blaf soos 'n hond, en tjank soos 'n wolf nie. Dit het niks daarmee te doen nie. Ek gaan vir u lees wat die woord vir ons leer. Dis nie om die Sabbat of sekere dae of wette van 'n kerk of 'n Bybel te onderhou nie. Nou as dit nie wedergeboorte is nie, en jy kan nog die lys langer maak, wat is wedergeboorte dan?
eerste gedagte. Wedergeboorte is 'n daad wat God alleen aan die siel van die mens kan doen. Ek lees vir jou Efesiërs 2 vers 1. En julle het hy lewend gemaak wat dood was deur die misdade en die sondes. Luister, een ek word gebore sonder 'n aptyd vir God. En jy kan miskien vir my sê, maar my ma het my groot gemaak aan moeders knie en sy het vir my gesê van Jesus en ons het liedjies gesing van ek is nie 'n stapsoldaatjie nie en ek is 'n Christelike jong seun en ek het so groot geword, ek het nou so bietjie die pad buister geraak, maar ek het nog altyd 'n liefde vir God gehad. Jy het nie altyd 'n liefde vir God gehad nie. Want die Bybel sê jy's dood, jy het nie 'n aptyd vir God nie. As ons nou na 'n begrafnisondernemer moet gaan en ons vra of ons moet een van die lyke 'n gesprek kan hê, dan dink ek sal hulle die vir my sê sit drink 'n teetjie, dan bel hulle vir my hierdie ou, bel hulle hierdie ouens wat jou so in 'n straight jacket sit. En hulle vat jou weg en hulle sê vir jou luister, jy kan nie met 'n dooie 'n gesprek hê nie. Luister, geen mens het 'n aptyd vir God nie. Jy's dood in jou sonde. Daar's nie 'n bietjie lewe wat een of ander tyd jou ooreed om God te kies nie. Jy's dood in jou wese. Daarom moet God lewe kom gee. Hoe gee hy lewe? Deur sy woord, deur sy evangelie, deur sy Heilige Gees wat hierdie dooie hart lewend kom maak. Hy sê, julle het hy lewend gemaak wat dood was deur die misdade en die sondes, waarin julle tevore gewandel het volgens die loop van hierdie lewe, volgens die owerste van die mag van die lig van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk. Vers 4 is vir my die mooiste vers seker in die Bybel. Maar God. Luister, hoor wat staan hier, maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde waarmee ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus, uit genade is julle gered. Want uit genade is julle gered deur die geloof, en dit nie uit julle self nie, dit is die gawe van God nie, uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Luister wat staan hier, dis God wat die initiatief neem, om daar die sondaar hart lewend te maak. Hoe doen hy dit? Hy doen dit deur sy seun Jesus Christus. Dis die tweede gedagte vanmôre. Wedergeboorte is 'n daad van God aan die siel van die mens. Dit geskied op grond van die volbragte werk van Jesus aan die kruis. Efesiërs 1:7 sê in hom, in Jesus Christus het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade. U sien, dit is wat ons gelees het in Johannes 3. Nikodemus kom na die Here en hy vra vir die Here, Here, hoe moet ek die koninkryk van God beerwe? Hy sê, hy's 'n leraar van God en al hierdie mooi dingetjies. Die Here sê vir hom, as jy nie weergebore word nie, ek wil jy gou vra, hoeveel aandeel het Nikodemus aan sy fisiese geboorte gehad? Waar het hy die bestelling ingesit? Ek wil graag gebore word uit ou Gerard en Effel Beke se huis. En op die dag wat die bestelling ingesit is, toe gebeur dit. Hoeveel aandeel het jy gehad aan jou fisiese geboorte? Niks. Soveel aandeel het jy jou geestelike geboorte? Niks. Dis God wat jou lewe gee, maar hy gee vir jou lewe deur sy seun Jesus Christus. Daarom kan die doop jou nie red nie, want jy moet op 'n punt in jou lewe uitkom waar jy sien en verstaan dat God goed is en dat hy sy seun gegee het, sodat jy lewe en lewe in oorvloed kan geniet. Hierdie verlossing kom deur die soendood van Jesus aan die kruis. Dis interessant dat baie mense sê ek is 'n Christen, maar hulle weet nie veel van Christus nie. Hulle praat so ver langs van hom. Hulle noem so ietsie van hom wat hulle gehoor het by iemand. As dit vanmôre waar is van jou lewe, dan is jy nie weergebore nie. Galasiërs 4 vers 4 sê, maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. God het sy seun gestuur, Johannes 3:16, wat ons hanteer het vanmôre in ons voorlesing. Wat het hy gedoen? Hy het hom gestuur sodat ons losgekoop kan word. Ek het gisteraand 'n besondere boodskap van Dr. John MacArthur geluister. Psalm 107. Vriende, ons was soos 'n gevangene wat toegesluit was. En daar is een wat die sleutel gehad het, dit was God, deur sy seun Jesus Christus. Een ek was soos mense wat verdwaald was en ons het geen koers en rigting gehad nie en God het sy seun gestuur. Daarom wedergeboorte is 'n daad wat God doen. Hy doen dit op grond van die volbragte werk van Christus
maar is ook 'n bewustelike ondervinding in hierdie lewe. Hoor wat sê Lukas 19 vers 8, jy onthou vir Saggeus, hy was net so groot as 'n baksteen gewees, en hy probeer hier loer tussen die mense, waar is Jesus, waar is Jesus, en hulle hou nie van hom nie, want hy was 'n tollenaar, en hulle het geld gesteel van mense, en ek dink 'n paar ouens het hom nog so klap of twee ook gegee, en gesê, staan diskant, ons wil nie hier met Jesus sien nie, en hy gaan klim in 'n willevye boom, en die Bybel sê vir ons, Saggeus het gaan staan, en aan die Here gesê, nadat die Here by die willevye boom opgekyk het, en gesê het, Saggeus, kom af, ek wil vandag na jou huis gaan. Kom Saggeus en hy sê, Here, kyk, die helfte van my goed gee ek aan die armes, en as ek van iemand iets afgepers het, dan gee ek het vierdubbel terug. Toe sê Jesus aan hom, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Hoe God se soewereiniteit in die lewe maak van die sondaar en die sondaar se verantwoordelikheid om tot bekering te kom, by mekaar uitkom, weet ek nie. Maar ek vra vir jou, het daar 'n dag en 'n oomblik in jou lewe aangebreek waar jy van jou sonde bewus geword het, besef dat jy kan jouself nie red nie en dat jy uitgeroep het om genade en redding buite jouself gesoek het in Jesus Christus. Wat leer hulle ons kinders vandag? Wat word op skole geleer en sielkundige boeke? Die antwoord lê in jouself. Jy moet maar net vir jouself in die spieël kyk en sê, jy is 'n champ. Jy is eindelijk 'n ou wat 'n wenner is, my maat. Jy is eindelijk, die oukie se maag kan so groot wees, soos 'n rofstoeiersinne, maar hy sê vir homself, jy is Usain Bolt. Want hy word geleer, alles is uit hom en in homself. Luister, by wedergeboorte kan jy jouself nie red nie, want in jou wese is jy 'n rebel teenoor God. Daarom is daar buite jou die verlosser Jesus Christus. En hy moet in jou deur sy gees kom, by die wedergeboorte. Dis hoekom ek sê, dis 'n bonatuurlike werk. Dis nie iets wat onbewustelik gebeur nie. Jy gaan slaap nie vanaand en môreoggend word jy wakker en sê jy, ek dink ek het gisteraan gered geword. Ek is gisteraan weergebore nie. Jy het miskien wakker geword. Maar dis dit. Dank die Here dat jy nog wakker geword het, want as jy nie weergebore is nie, dan sal jy, as jy nie wakker word nie, God se ewige oordeel beerwe. Josia 24 vers 15, maar as het verkeerd is in julle oë om die Here te dien, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Baie interessant, ons kies baie goed elke dag. Jy kies 'n lunchbar bo 'n KitKat, of jy kies jou vrou, of jy kies 'n bank waar jy by wil bank, of jy kies 'n kar wat jy wil koop, maar as het kom by die Here, ek weet nie regtig nie, ek hoop maar. Ek hou my duim vas. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy nog nie gekies het nie, as jy nog nie op 'n punt uitgekom het, waar jy besef het, jy's 'n sondaar, en jy het redding buite jouself nodig, in Jesus Christus nie, dan wil ek jou vra, dat jy vanmôre sal buig en sê, Here, dan gaan ek vandag vir u vra, red my siel, dat ek nie onseker die toekoms tegemoet gaan, en miskien sterwe sonder u, en hoor gaan weg, ek het jou nooit geken nie. In Johannes 5 vers 13, dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die Seun van God. Ek het onlangs die voorreg gehad om met twee jong manne te praat, 19 en 20, jong manne. En ek gaan sit by hulle en ek sê vir hulle, luister manne, hoe gaan het met julle geestelike lewe? Dominee, gaan nie te bad nie man, het is nie te sleg, jy weet mos nou hoe dit gaan. Weet nie regtig hoe dit gaan nie, maar dis hoe dit gaan. Ek sê, maar is goed, ek sê nou, as julle vanaand doodgaan, sal julle by die Here in die hemel wees? Dis 'n moeilike vraag, dit kan ons nie beantwoord nie. En toe kon ek die evangelie vir hulle gee. U sien die probleem is, ons dink, dat ons die res van ons lewe in onsekerheid moet leef, dui moet vashou, en moet hoop dat ons toch net so voor die poort van die hemel toemaak, kan induik met 'n goeie slag, soos die springbokke oor die doellyn gaan, om 'n 3 te druk. Luister, jy kan nou sekerheid hê, dat jy aan die Here behoort, nie omdat jy goed is nie, maar omdat God goed is, en hy wil jou lief hê, en hy wil deur sy Seun Jesus Christus jou sonde vergewe, so dat jy vir hom kan lewe. Daarom is dit 'n bewustelike ondervinding in hierdie lewe. Jy moet weet dat jy aan die Here behoort. Kom maar somtyds twyfel, ja. En dan beantwoord jy jou twyfel met die woord van die Here. Ek sê, die beste onkruiddoder vir twyfel is God se woord. Want God se woord maak elke bietjie twyfel stil,
Want as die Bybel gelees word, praat God self. Voorlaaste gedagte, wedergeboorte maak van die sondaar 'n nuwe skepsel in Christus. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel, die ou ding het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Ek onthou nadat die Here die 4de Mei 1989 my siel gered het, ek was 'n jong polisman, vorige aand nog by die Bosveld Hotel gedrink, die oggend by die paradegrond my sigaret doodgedruk en gedink dat die ou net klaarmaak met die parade. Die Bybel lees ons bid dat ons kan aangaan met ons werk en daardie môre het die Here afspraak met hierdie man gehad. 19-jarige Rambo, wat die Here kom afbreek het na niks in 'n oomblik. Want luister, ek gee nie hoe sterk is jy, of hoe slim is jy, of hoe ryk is jy nie, voor God is jy nietig. Die Bybel sê, as spiere nietigheid staan ons voor die Skepper, wat elke mens se lewe in sy hand hou. Daardie môre het ek van my knie af opstaan. Toe kom ek agter, daar's 'n verandering in my siel. 2 dae later vra die man op die grensbasis vir my, wie is jy? Ek is Gerard Bekes. Maar jy's anders as wat jy hier aangekom het, en ek kon vir hulle sê, ek het die Here ontmoet, hy het my sonde vergewe, en hy het my 'n nuwe lewe kom gee. Ek vra jou, is jy nuut in die Here Jesus? Want die Bybel sê, as jy weergebore word, die nuwe skepsel beteken, jy's 'n nuwe persoon, daar's 'n nuwe karakter, daar's nuwe waardes en sedes. Die ou dinge, dit wat van die begin af daar was, my gewone patroon van sonde begin kwyn. Kyk, is die woordjie behold, aanskou, as mense die vanmôre kan sien dat jy gered is en 'n kind van God is nie, is jy nie gered nie, is jy nie 'n kind van God nie. Ek gee nie om wat se belydenis jy afgeleë het, ek gee nie om hoeveel keer jy gedoop is nie, ek gee nie om of jy besprinkel of onderdompel is nie. As jy nie nuut geword het en ander mense kan dit sien nie, dan sien God dit ook nie. Luister, God doen die halwe werk nie. Deesdae vat jy jou kar na hierdie plek toe, of jy vat jou tuingereedskap soos onlangs, jy vat dit na 'n plek toe, jy weet nie aldag of dit reg gaan terugkom nie. Jy kry 'n dokter wat 'n diagnose maak, en as jy terugkom, dan maak die ander dokter ander diagnose. Jy weet nie meer in die tyd waarin jy lewe, of dinge reg gaan uitwerk nie. Die Here doen die halwe werk nie. Luister, die Bybel sê vir ons, die Here is deeglik in sy werk, en wanneer hy ons kom red, dan maak hy ons nuut. Dit begin by wedergeboorte, dit sal aanhou tot die dag dat jy doodgaan. Die laaste gedagte vanmôre, jy ontvang die goddelike natuur. Nou, jy moet tog nie glo wat hierdie klomp ouens op televisie sê, as jy nou die goddelike natuur ontvang het, dan begin jy in 'n brabbeltaal praat, en ander mense kyk na jou en hulle dink jy skens, en jy val om in hierdie ou krul en daai ou bril en hierdie ou hartklop rondie, dis niks met die gees te doen nie. Dis die vreemde gees van ons tyd wat mense soek. Hulle soek na uiterlike ervarings. Luister, die goddelike natuur, kom ek sê gou vir u hoe die Bybel dit vir ons beskryf. 2 Petrus 1 vers 3, immer sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en godsvrug dien deur die kennis van hom wat ons geroep het deur sy heerlikheid en deeg, waardeur hy ons die grootste en kosbare beloftes geskenk het, sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur, nadat julle die verdorwenheid ontvlug het wat deur die begeerlikheid in die wêreld is. Ek gaan vir julle kortliks illustreer, u sal dit verstaan. As ek nou 'n klein speenvarkie vat, hulle deesdae die goed as troeteldiere. Glo dit of nie, hulle slaap op hulle beddens, allerhande goeters. Maar in 'n geval, as ek hierdie speenvark vat en ek skrop hom in die bad en ek maak 'n groot rooi strik om sy boepens vas, en ek maak die deur oop en ek laat hom uit die huis uit, dat hy uitgaan buitekant toe, waartoe sal die vark gaan? Hoekom gaan hy modder toe? Dis sy natuur, hy wil in die modder speel. So as jy 'n troeteldier het as 'n varkie, los die ding dat hy in die modder gaan speel. Dis wat hy wil doen. Maar as jy 'n klein lammetjie vat, en van ons mense in die vorige gemeenskap geboer, en 'n lammetjie is nie een wat in die modder wil speel nie. As die voet in die modder kom, dan skit hy, hy wil dit af hê. Hoekom? Dis nie sy natuur nie. Die Bybel sê as ons ongered is, is ons natuur om in die sonde te wees. Dit was vir my lekker om saam met die polismanne te drink en te rook en vuil grappe te vertel en God se naam te gebruik en vuis te slaan. Ou het gedink dis die lewe. Dis nie die lewe nie, dis die dood. Sonde gee nie vir jou wat hy beloof nie.
Vir elke Rambo sê ek vir jou, jy gaan oud word. En glo my, met daai aggressiewe gesindheid in jou hart, as jy ouer word, gaan daar jong manne wees wat vir jou gaan afknou. Hoor wat ek jou sê. Die natuur in jou hart moet deur God getem word. Hoe tem God hierdie natuur? Deur sy natuur vir jou te gee. Die Here Jesus Christus was die almagtige. En die Bybel sê hy het hom nooit vergryp aan sy mag nie. Hy het gesê, Vader, nie my wil nie, maar u wil geskied. Ek wil vanmorgen vir jou vraag, het jy God se natuur? As jy nie God se natuur het nie, dan is jy nie weergebore nie. Dan het jy nodig om vanmorgen te hoor, dat jy ook hierdie genade kan smaak in die Here Jesus Christus. So wedergeboorte is die vervulling van die dooie belofte. Dis 'n daad, 'n bonatuurlike werk wat God in jou siel doen. Hy doen dit op grond van die werk van Jesus aan die kruis. Met ander woorde, hy vergewe jou sonde in dit wat Jesus alreeds aan die kruis gedoen het. Jou sondige lewe word vergewe omdat Jesus aan die kruis 'n regverdige dood gesterf het. Wedergeboorte is 'n bewustelike ondervinding in hierdie lewe, jy sal daarvan weet. Jy sal 'n nuwe skepsel word in Christus en jy sal God se natuur ontvang. En luister, jy gaan nie oor 3 maande verval en terug in jou ou sondige lewe leef en dan weer terugkom en weer 6 maande lank in boosheid lewe en niks moet God te doen wil hê nie. God se natuur bly konstant in jou hart, die begeerte werk na God en sy dinge. En wanneer jy geval het, werk God sy natuur om vergifnis te gaan vra. Nie weer redding nie, maar vergifnis. Ek vra jou, het jy God sy natuur? Ek sluit af met 'n paar vrae. Het jy dooie belofte al in vervulling gekom by die kruis van Golgotha? Het jy nuut geword? Kan anders sê as hulle na jy kyk, waarlik die ou dinge het verby gegaan. Kan jy met sekerheid getuig nie net van jy ontmoeting met God by die kruis in geloof nie, maar van 'n daaglikse wandel met hom. Luister, wedergeboorte is nie 'n brandpolis nie. Mense sê ek is gered, nou gaan ek die hel toe gaan nie. Wedergeboorte is nie 'n brandpolis nie. As jy polis wil uitneem, gaan na Sanlam of Old Mutual toe. Hulle gaan ook nie vir jou so een kan gee nie, maar ten minste gaan daar ietsie wees as jy afsterwe en jou vrou en jou kinders het iets. Dit wat die Here gee, is 'n werk wat God doen in my hart, en dit loop uit op 'n daaglikse wandel saam met die Here. Ek het gister vir 'n jong man gesê, dis soos wanneer 'n huwelik plaasvind. Ek kom ongetroud by die kerk aan. Die huweliksplegtigheid vind plaas en ek vat my vrou en ons gaan saam en ons lewe 'n getroude lewe. Dieselfde beginsel is wanneer ons by die Here uitkom. As ek gered word, wandel ek elke dag nou saam met die Here. Ek begeer elke dag om te wees soos hy. Vriende, sonder wedergeboorte sal u die koninkryk van God nie kan ingaan nie. Dit is juist die boodskap in die kern van die sakrament van die doop, dat ons self weergebore moet word, en dit aan ons kinders sal leer, maar God vir jou en my daartoe help. Kom ons bid saam. Here, dit is hartseer dat so baie mense reken hulle as kinders van u, maar het tog nooit by die kruis wedergeboorte gesmaak. Dis nie 'n skande om 'n sondaar te wees nie. Ons almal word so gebore. Maar Here, hoe hartseer dat die meeste sonder U gaan sterwe. Dit is hartseer. Dis hartverskeurend om te dink dat die goeie nuus van God se liefde in Jesus Christus oor die lengte en breedte van hierdie land en wêreld uitgaan en dat die meeste die duisternis liewer het as die lig, want hulle werke is boos. Daarom roep ek vanmôre na die hemele. Vader, sal U asseblief vir my hoor in die naam van ons Here Jesus Christus, deur die werking van U Gees, in die redding van siele wat hierdie boodskap sal hoor. Vir U eer en vir U naam en vir U heerlikheid, want Vader, dink aan die moeitevolle lyde van Jesus. En mag Christus se siel versadig word met siele wat gered word, wat sê, ek sien nie meer kans om te leef soos ek leef nie. Sonde gee nie wat het beloof nie. Ek is moeg vir die gestry en vir die angs en vir die vrees. Ek soek vrede. En daar is een wat vrede gee. Die vredevors Jesus Christus. Hy is 'n versoening vir ons sonde. En daarom bid ek, Vader, wees genadig en wees barmhartig.
Mag u self die naprediker wees van u woord, terwyl ons dan ook, Here, aandagtig luister en gaan doen wat u van ons vraag.